Die bekende lied Jesus min my salig lot is regtig een van die bekendste kinderliedere in die Christenwêreld. Hierdie lied was 'n oorspronklike gedig, maar dis in 'n verhaal ingebou. Die gedig was aan 'n sterwende kind voorgedra om vertroosting te bring as hulle daardie laaste tree moet gaan gee. Nou, 'n musikant het later die woorde in musiek omskep en sedert 1860 is dit so 'n bekende lied. Dink net daaraan: Jesus min my salig lot, ek weet dit uit die woord van God. Al is ek ook swak en blind, nogtans noem hy my sy kind. Ja, Jesus min my, ek weet dit uit God se woord. Daardie lied het oor baie jare groot vertroosting gebring aan Christene. Hoekom? Omdat dit die belangrike waarheid vasvang, dat Jesus regtig vir ons omgee. Dat ons enige tyd, as ons soos Petrus in die water insink, kan sê, Here, red my. Nou, ons wil almal graag bevestiging hê dat ons behoort. 'n Ouma vertel hierdie storie vir haar predikant. Sy het gesê, my seun en sy vrou het twee dogters, een wat 5 is en een wat 3 is. Vir 'n paar jaar het die seun altyd die oudste dogtertjie op 'n afspraaktyd uitgeneem. Maar onlangs het hy vir die eerste keer die 3-jarige met hom saamgeneem. Hy het vir haar by 'n ontbyt gaan plek bespreek by 'n plaaslike restaurant. Hy het by die restaurant vir hulle gaan plek bespreek en hulle toe besluit, maar hulle twee gaan nou daar saam eet. Nou, hy het net toe die kos bestel is en die burgers word vir hulle afgelewer, het hy gesê, my kind, pa wil hê jy moet weet hoe baie ek en mamma jou liefhet, hoe spesiaal jy vir ons is. Ons het soveel jare vir jou gebid en nou is jy hier en jy is besig om daardie wonderlike mens te word waarop ons so trots is. Nadat hy dit alles gesê het, het hy opgehou praat, hy het sy vurk geneem, hy het begin om te eet. Maar hy kon nie die vurk by sy mond kry nie, want sy dogtertjie het haar hand op haar pa se hand gesit. Sy oë het na hare gegaan en met sagte smekende stem het sy gesê, hou nog aan papa, vertel nog asseblief. Hy het sy vurk neergesit en vir haar nog 'n paar redes gegee waarom hulle haar liefhet, waarom hulle bly is dat sy in die familie is. Nou wil ek vandag afsluit en vir jou vra, wanneer laas het jy vir jou mense gesê dat jy hulle liefhet, dat jy hulle waardeer? Onthou, ons het almal behoefte daaraan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat die liefde van Jesus in ons harte is. Ons eer U daarvoor. Amen.